Zij baie welkom, Behandelinge 1 vers 8. My naam is Renier van Onslin en is vandag weer een voorreg om saam met julle te keir, waar ook julle saam met ons keir. Ek moet sê, ek is baie opgewonde oor vandag. Ek het 'n baie spesiale gas saam met my, Dominee Louis Skeepers. Nou, hy is al 11 jaar getroud saam met sy vrou Jolande en hulle twee prachtige dogters. Sy eerste dogter is 2,5 jaar oud, Abigail, en hulle het 'n nuwe pap, Baba dogtertjie Annabel. Sy het nou onlangs is sy by ons en sy het gearriveer. So julle mag dalk hoor hoe Annabel, julle mag dalk in die agtergrond hoor. So ja, Dominee Louis het sy teologie, ek weet nie, dis nie, dis julle is soort, dis meer as 'n graad. Is dit meer as 'n dokters? Net minder. So ons het 'n BTH wat gelyk is aan honeurs en dan die ende wat maar 'n M is in meestersgraad. Okay. So vir almal wat eendag teologie wil swat, nou weet julle moet ons meer hoe dit werk. Louis het begin as 'n jeugwerker van 2007 tot 2000 2010 in die NG Kerk Rietfontein Suid, het ek dit reg gesê? Yes, is hy. En die Here, ons gaan definitief praat hoe die Here jou kragtelik gebruik in gehoorsaamheid en hoe daar 'n salwing op jou bediening is. Maar ek kan al reeds hier sien toe as jeugwerker gewerk het van 40 tot omtrent 250. Dit is nogal iets indrukwekkend. En toe is jy van 2011 tot 2015 het die Here jou hierna, of hier waar ons is, ek sal nou sê waar jy is, in Steubenville Springs gelei, en daarso het die Here weer iets ongelooflik gedoen om die ongekerk gekerk te kry, van 'n gemeente van 100 gekry om te groei tot omtrent 600, waar dit is ongelooflik wat die Here gedoen het. Waar hulle 4 dienste 'n dag gedoen het, 3 in Afrikaans en 1 in Engels, verskeie mense gedoop, en dit is so lekker om te sien dat jy een kerk gebou kan gebruik vir 'n diverse bediening. Maar Louis is nou, en sy vrou en sy familie is nou in die Weskaap. Hulle is die laaste 5 jaar besig met kerkplanting, en ons gaan definitief bietjie meer hoor daaroor. Maar ek, my vrou het eintlik, Joey, wat julle nou al op die van die video's gesien het, het tot bekering gekom in Louis se kerk. En ek weet hulle was ook goeie huisvriende op 'n tyd, en sy het met my een keer gebieg, omdat Louis 'n kitaarspeler is en hou van aanbidding. Ek dink ek het sy gesê, hy het gesê, as hy nou nie in die bediening was nie, so hy teen teen een rockster gewees het. So, dit was my droom vir baie jare. Was dit jou droom vir baie jare? Ach, fantasties, fantasties. So weet jy, ek hou nogal van, mense moet my nou nie afskryf as 'n Christen nie, maar ek hou nogal baie van, ach, nou kan ek nou wragtig nou nie sy naam onthou nie. Hy sing horizontaal en Afrikaanse rocker wat ook daar van die Weskaap is, ek weet jy van wie ek moontlik praat, hy sing 'n ander liedjie, Spook en Diesel. Praat jy van Elvis Blue? Nee, hy is Valiant Swart. Wow. Ja, weet jy, ek kan jou nogal sien as a valiant, so. Louis, dit is nou genoeg oor my intro oor jou. Ja, vertel ons bietjie van jou, van waar bevind julle self nou, en wat is julle bediening tans? So ons is vir die laaste 5,5 jaar, soos jy gesê het, in die Weskaap. In 2013 het die Here ons geroep vir iets wat ek nie 'n idee gehad het hoe om dit te doen of hoe werk het nie, en dit was kerkplanting. En spesifiek om 'n kerk te plant wat mense sal bereik wat nie die Here ken nie. Want oor die westerse wêreld, en die kan maar tot 'n groot mate Suid-Afrika daarby insluit, nie, baie van ons denke is maar redelik vir westers. Is die kerk ongelukkig besig om dramaties te krimp, en dan raak mense baie opgewonde oor 'n paar mega gemeentes wat ontstaan, maar baie keer is dit
transplant groei, nee, van een gemeente na ander een, en wat ons wil sien is nie dit nie, ons wil sien dat nuwe mense wat nie Jesus ken nie bykom. So ons het toe vir 'n paar jaar gewerk in die middestad van Kaapstad, en met die middestadbediening wat met sy eie interessante challenges en vreugdes kom. En toe in September 2019, so 6 maande voor lockdown, het ons 'n kerk geplant die in Bellville, Durbanville area van Kaapstad, so die noordelike voorstede. So en dit was 'n baie interessante journey, want ja, lockdown laat voel jou elke keer wat ons in 'n lockdown gaan, voel dit amper asof jy weer 'n kerk begin. Ons kan later 'n bietjie praat oor die interessante maniere hoe kerkplanting werk en dalk anders geaffekteer is deur COVID en die lockdowns as dalk 'n gevestigde gemeente. So ons is maar besig daarmee om regtig 'n kerk te probeer bou wat divers is. Jy vinnig praat oor diversiteit. Selfs nou waar ons, ek wil sê, 'n hoofsaaklike wit Afrikaanse area is, die fisiese plek waar ons ontmoet, is ons nie 'n wit Afrikaanse gemeente nie. Ons het verskillende mense van verskillende kleure en tale en kulture en lande. En dit was in die stad so, en dit is selfs hierso waar ons nou ontmoet, is dit ook so. So en dan natuurlik baie mense kom of van 'n agtergrond waar hulle nie Jesus geken het nie. Maar ek wil sê, groter hoeveelheid as gevolg van ons land se geskiedenis met kerk, om 'n groot hoeveelheid van mense van uit 'n de-church agtergrond. So hulle het dalk in die kerk groot geword, maar hulle was vir 10 jaar of 15 jaar of 20 jaar nie in 'n kerk nie. Hulle het nie regtig aktief Jesus gevolg nie. Dit was meer net half 'n kulturele ding van sê ek is 'n Christen sonder om dit regtig uit te leef. So dit is maar waar ons passie is. En dan is ons nou besig om die gemeente oor te gee aan 'n ander leier, 'n goeie vriend van ons, want ons immigreer oor so 'n paar maande Toronto toe in Kanada, wat iets baie uit die blou is, wat ons nooit gedink het ons sou doen nie, om daar soortgelyke werk te gaan doen as waarmee ons nou besig is. Wow, prys die Here daarvoor, ek meen. Lyk my, die Here het julle so half bietjie voorberei daarvoor. Want ek meen julle is in Donker Springs, julle Weskaap toe, en nou Weskaap toe, nou gaan julle bietjie oorsee. Ek sê dit nou eintlik so half bietjie tong in die kies. Sê vir my, Louis, dat ons bietjie meer kan verstaan die persoon wie jy is en waar jy vandaan kom. Waar het jy groot geword? En vertel ons bietjie van jou kind wees, van jou jong mens wees. Hoe het jy tot 'n persoonlike verhouding met die Here Jesus gekom? Also my pa was ook 'n dominee in die NG Kerk. En aan my ma se kant van die familie is al my oorgeslagte dominees, sendelinge of teologiese professore, die JJ Christeners. En so ek het groot geword in 'n huis waar my pa en ma nie net, my pa het nie, alhoewel my ouers nie perfek is nie, niemand is perfek nie, ek is ook nie 'n perfekte ouer nie, so alhoewel nie perfek was nie, het ek groot geword in 'n huis waar dit wat hulle gepreek het op 'n Sondag was nie disconnected van dit wat hulle probeer leef het in die week nie. So ek het die voorreg gehad om in 'n huis groot te word waar ek prakties gesien het en deel was van die bediening en gesien het wat dit beteken om Jesus te volg. So my bekeringsstorie is 'n storie soos Timoteus en nie soos Paulus nie. Ek het groot geword letterlik met die Bybel onder die arm. Ek het gespeel in die fondasiegate wat hulle gegrawe het vir die kerk wat ons gebou het. Ek het die kerk lief gehad vanaf ek klein was. Ek het Jesus lief gehad. Ek kan nie onthou wanneer het ek die keuse in my lewe gemaak vir Jesus nie. Want ek kan letterlik nie 'n tyd onthou wat ek hom nie aktief gevolg het en geken het nie. So ek het groot geword absoluut met 'n passie vir Jesus en vir sy kerk. Ek het dit mooi gesien wat die verskil van wat die kerk in die wêreld kan maak. En vandat ek baie klein is, het ek geweet ek moet in die bediening wees. Soos ons saaklik maar plattelandse gemeenskappe, eers in Kliprivier, dit is so suid van Alberton. En toe ek was standaard 4 dink ek, dis ons Skeerpoort toe, daar by Hartbeespoortdam area. En toe nou toe ek gaan swat het, is ek Pretoria toe. So hoofsaaklik was dit maar plattelandse gemeenskappe waar ons gewerk het. Almal het mekaar geken. Dit was baie keer die enigste regtig groot gemeente, enigste gemeente in die dorp gewees. En mense het my altyd klein dominee genoem.
So dit was regtig iets wat deel was van my lewe vanaf ek klein was, ek geweet dis die Here se roeping. En toe ek so standaard 8 kom, wil ek sê, toe ek begin sê, Here, nee, ek dink ek gaan iets anders met my lewe doen, want ongelukkig het ek die mooi gesien van die bediening, maar mense sien ook die moeilik daarvan, die baie lang ure wat my pa gewerk het, die harde klippe wat jy partykeer met jou, die seer en die dinge wat ook maar saam met dit kom. So het ek vir 'n rukkie probeer weghardloop van my roeping en ek het gaan werk eers na skool in corporate marketing. Ek het oorweeg om Bekom Rex te gaan swat en natuurlik was my groot droom om 'n rockstar te word. So ek het hierdie deal met die Here gehad, ek sal 'n voltydse musikant wees en dan deeltyd sal ek nog preek en sal ek alles doen wat hy wil hê. So ons het ook terwyl ek 'n student was, 'n band gehad wat maar oral gespeel het by die studente uithangplekke en so en dit was lekker. Maar ja, na ek so jaar gewerk het die Here my net soos regtig teruggeroep. Nie na hom nie, ek het hom bly volg, maar teruggeroep na my roeping van my lewe om in die bediening te gaan. So ja, en toe ek, dit was Augustus daai jaar gewees, 2004 en 2005 het ek toe ingeskryf vir teologie en dit gaan teologie swaat. Dis wat ek moet doen. Dit is ongelooflik. Weet jy, aan die einde van die dag, ons as 'n Christelike gesin, jy weet, jy is die type produk wat ons aan die einde van die dag van hoor. Jy weet, Paulus stories is mooi, hulle is kragtig, hulle is indrukwekkend, ja. Maar weet jy, dit is nie eintlik waar oor die familie van Christus gaan nie. Dit gaan oor om die volgende generasie in die voetstappe van Jesus groot te maak. So ek prys die Here vir jou ouers. Ek prys die Here vir die familie nalatenskap van hoe hulle teruggeploeg het in die evangelie, intellektueel en dan ook dan nog op 'n baie meer praktiese grondvoetsel vlak en dit is om jou, jy weet, om jou groot te maak en ek is die Here ongelooflik dankbaar dat jy 'n ongelooflike produk is wat die Here nou kragtig gebruik om baie mense baie mense aan te raak. En so ek wil nou vir jou vra, kan jy dalk onthou van 'n spesifieke vervolging wat jy ervaar het as klein dominee of toe jy tiener was? Wat daar soort van 'n keuse dalk aan jou gestel het of 'n moeilike oomblik of geleentheid wat jy dalk aan kan dink waar jou geloof dalk getoets was in keuse vir Jesus. So ek dink omdat ek op die platteland groot geword het, was dit nie noodwendig 'n boere leef baie keer. Ek dink dit is baie keer makliker vir boere om nader aan die Here te leef as wat dit is vir mense in die stad, nê. Ja, ons het spulpunte en boorgate en damme wat ons bou, maar wanneer jy 'n boer is, is daar nog steeds 'n baie groot vorm van afhanklikheid van die Here, jy weet. Jy kan nie reën maak nie. En daarom die plek waar ek groot geword het, was daar nie noodwendig spesifiek vervolging as gevolg van my geloof nie. Ons het meer van dit beleef hier in die Kaap, al in die middestad, wat baie meer sekulêr is. Maar ek kan onthou van kleins af, omdat ek passievol was oor die Here, ek het altyd gekies, ek was 'n rebel geweest, maar nie 'n rebel noodwendig soos wat die wêreld dit sal define. Ek dink baie keer is dit wat die wêreld vandag sê, is rebellie, is nie rebellie nie, dis eerder die norm. Ja. So ek het gekies om nie te vloek nie, ek het gekies om nie te drink en te rook en sulke dinge in my lewe nie. En baie keer was stories wat 'n mens hoor het gebeur met my. So 'n klomp kinders sal staan in 'n sirkeltjie en praat oor goeters en dan volgens hy chips, ek kom die dominee se seun en dan bly almal stil en sulke goed wat baie keer vir 'n mens gevoel het soos verwerping. Ek het my hele lewe groot issue gehad met bullies wat ek glo kom maar van ook van die Here af, van 'n baie baie sterk opinie wat ek het oor geregtigheid en regverdigheid. So ek sou as iemand anders geboelie word, ongeag wie dit is, sou ek sommer tussen ingeklim het al was ek selfs nie die grootste ou nie om onskuldige persoon te verdedig. En ek dink daai gevoel van my teenoor die minderes wat vervolg word, dink ek kom direk uit my geloof uit. So sulke goeters het ek baie keer in my lewe beleef, bietjie teestand gebeleef omdat ek gekies het om te staan vir dit wat reg is en so. Maar
ek dink die eerste keer wat ek regtig significant teestand beleef het, is toe ek groter was en actually al teologie geswat het. So, ek het gaan swat by die Universiteit van Pretoria, is een van die NG Kerk en die Hervormde Kerke se seminariums, ek dink die Baptiste is ook daar, en van die Presbyterians, en toe ek in my eerste jaar daar ingestap het, opgewonde om te gaan leer oor die Here en om sterker te word in my geloof, was daar daai tyd 'n klomp studente wat teen professors opgestaan het, wat goeters wat van ons fundamentele, soos die fondasies van ons geloof, wat daai dinge bevraagteken het, goed soos die opstanding van Jesus, sy maaglike geboorte, sulke tipe dinge, en ek het baie vinnig betrokke geraak by die groep, want ek voel baie sterk oor dat die Bybel die woord van God is, en dat dit betroubaar is. En op die ouende het dit 'n baie lelike ding geraak, van die studente was baie onregverdig eintlik geskors, een spesifiek van hulle daarna opgeskop, van hulle het net nooit weer 'n woord gesê nie. En deur my 6 jaar daar, dit was 6 baie baie tawe jare vir my, was dit ek daai tyd ook in die bediening was, waar ek gesien het hoe mense se lewens verander nie, weet ek nie of sy ek het klaar gemaakt het nie. Want deur daai jare is al baie keer een baie liberale theologiese siening probeer, het hulle probeer om dit in studente se kele af te druk, goeters wat direk in opposisie is teen die woord van God. En die persoon wat ek is, kan ek nie stil bly oor sulke goeders nie. So daar was verskeie gevegte baie keer in die klas gewees. Op 'n stadium het een van my vriende vir my vra, "Louis, hoekom bly jy nie met stil nie?" Toe sê ek vir hulle, want as ek stil bly, dan sit die ander studente in die klas en dan dink hulle daai is die enigste realiteit. Dis die enigste manier om na die Bybel te kyk en dit is nie. So daarom kan ek nie stil bly vir dit wat reg is nie. En op die ou einde, dit beteken dat ek van my beurse verloor het, wat van die kerk se kant af gekom het daai tyd, en 'n klomp negatiewe goeters het hulle my ook probeer skors het. Gelukkig, as enigiets skeef geloop het, was my pa daar gewees, en ons het die fight gefight, en so, dit was swaar vir my, waar ek binne 'n raamwerk, wat ek gedink het, 'n mense geloof gaan groei, en waar 'n mens gaan dieper gaan, het ek binne daai raamwerk wat jy gedink het is 'n veilige plek vir teologie, het ek eintlik verskriklik swaar getrek en baie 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 vervolging beleef. Juist omdat ek gestaan het vir dit wat God se woord is, wat jy gedink het jy gaan leer. So die harde werklikheid van die lewe vir my is dat die ergste vervolging wat ek nog ooit beleef het, was van mense wat hulle self sekerlik hopelik sal klassifiseer as Christene. En ja, dit is ook interessant, nee, dis waar Jesus die meeste vervolging beleef het, was van die godsdienstige leiers en nie van die wêreld wat jy van buite nie. Inteendeel, Pontius Pilatus het gesê hy is onskuldig. Dit was die Jode wat gesê het maak kruisig hom. So ja, dis die grootste vervolging wat ek al in my lewe beleef het, was van daai kant af. Ironies genoeg. Sjoe, ek dink jy weet dit, ek wil nou, voordat ek terug na jou storie wil gaan, wil ek vir jou vraag vra. Dink jy dit is moeilik vir konseptieologie fakulteite om in en onrent sekulêre universiteitsstelsel te wees? En omdat hulle in die sekulêre universiteitsstelsel is dit moeilik vir hulle om hulle stem te hou oor hierdie, kom ons sê, hierdie idee wat daar is, dat die wetenskappe teen geloof staan. Dink jy dit dra by tot die konflik wat jy ervaar het? En dan, opvolgvraag is, dink jy daar bestaan regtig so 'n konflik? Ek persoonlik dink die grootste drukking het nie gekom vanaf die sekulêre kant nie, maar van intern. En ek dink baie keer het kom van mense af wat nie noodwendig 'n roeping het om in die bediening te wees nie, maar wat nog steeds gegaan het op die einde akademies begin uitblink het. En omdat hulle nie noodwendig kans het vir die bediening gedeelte, en dit is nie allemaal nie, moet my nou ook nie verkeerd verstaan, ons amazing professore, maar ek dink baie van hulle het raak so geabsorbeer in die wetenskaplike akademiese kant van iets, en omdat hulle nie noodwendig die Here al persoonlik beleef het dat hy beweeg en werk in hulle lewe nie,
is het vir hulle baie maklik om enige iets wat bo-natuurlik is te verwerp, wat buite ons natuurlike verwysingsraamwerk is, en om alles wat buite daai verwysingsraamwerk is, dan te probeer rationaliseer. So, ek persoonlik dink dis maar net my opinie. Ek dink seminariums behoort onafhanklik van universiteite te leef, al het ons nog steeds 'n tersiêre standaard van ons moet voldoen. Dink ek is dit die veiligste plek vir dit, want daar is ons al hoe meer wêreldwyd 'n poging om teologiese seminariums te verander na godsdienstige seminariums. Waar jy die verskyning van godsdienst bestudeer eerder as om noodwendig spesifiek teologie, dis God en die woord te bestudeer, wil hulle godsdienst bestudeer. Maar of het binne die universiteit is of nie, ek dink nie daar is so 'n groot konflik tussen teologie en tussen wetenskap nie. Inteendeel, daar's baie wetenskaplikes wat niks te doen het met teologie nie, wat vir jouself wil sê dat dit nie in opposisie met mekaar staan nie. Mense dink outomaties die veelheid ouens wat dink dat godsdienst nie werk nie, of dat iets byvoorbeeld soos evolusie jou enigste verstaan van die wêreld is disconnected van God. Mense dink dit is die standaard wetenskaplike, en ek kan nie presies onthou nie, maar dis net iets soos 49% van wetenskaplikes wat so voel. So ek dink nie dit is in opposisie nie. Daar is 'n rationaliteit aan ons geloof. Daar's genoeg great apologete, mense in die wêreld wat al bewys het dat ons geloof staan nie net op 'n blindelingse hou vas aan 'n storie wat oorgedra is vir 'n paar duisend jaar van iemand wat randomly met 'n hoër krag in 'n grot ontmoet het, jy weet, en net vir hulle geheime woord gegee en hulle stap uit met hierdie woord. Ons geloof het baie duidelik oor die eeue 'n vasstra plek gekry omdat Jesus nie verskyn het aan 'n persoon nie, maar aan 500 op een slag na sy opstanding. Omdat daar genoeg evidence is wat sê empiriese navorsing, dit is empiries. Nou, groter jou navorsingsgebied is, hoe meer kan jy bewys. So empiries, dink ek, is daar genoeg evidence dat ons het 'n geloof wat nie in opposisie is met die wetenskap nie, maar wat wel bo die wetenskap staan. En dis God, nee, hy het ons natuurwetenskap en alles geskep, ons natuurwette en dinge, en ek dink hy staan bo dit. So ek dink nie is om opposisie met dit nie, maar dit mag baie van die wetenskap baie keer laat 'n vraagteken bo oor dit sit, waar ons 'n absolute maak van iets wat nie noodwendig absolute is nie. En maar binne universiteit, buite dit pla nie my te veel nie. Ek dink is belangrik dat ons goeie teologiese opleiding het, maar dit is vir my belangriker dat daai teologiese opleiding in lyn is met die woord van God. En as dit beteken ons moet opstaan, ons moet die geloof verdedig teen 'n sekulêre, rasionele standpunt, dan doen ons dit. Ons godsdienst is sterk genoeg, dis rasioneel genoeg ook, om op 'n rasionele manier verdedig te word. Natuurlik, ja, geloof soos 'n kind. Ek glo absoluut, ek het geloof soos 'n kind, maar die Here het ook ons 'n verstand gegee om dinge te kan uitredeneer en te kan sin maak van die lewe. Nee, dit is, jy weet, dit wat jy nou oor praat, is ek ook baie passievol oor, en ek dink dit is, jy weet, maar net die misleiding van die vyand om te sê dat dat geloof die wetenskappe besoedel, en dit is nie, want as ons kyk na die wetenskappe self, die fondasie van die wetenskappe, al die groot wetenskaplikes het geglo in 'n God, en hulle was op 'n mate, was hulle het hulle geglo in die Bybel. Nie almal was noodwendig 'n drie eenheids gelowiges nie. Daar was so hier en daar wat geglo het in Unitarianism, maar hulle het geglo in 'n God en hulle het geglo in die Bybel, en daarom het hulle geglo hulle kan wetenskappe doen. So dit is iets waaroor ek ook baie passievol is, en is lekker om jou te hoor. So hooplik is daar 'n groep Christene wat hierna kan luister, professore, slimmer mense wat dan dalk ietsie wat ietsie aan die gang kan sit. Want ons mag vra, en daar is niks fout om vra te vra nie, en deur die eeue heen was al hierdie vrae nog verdedigbaar geweest. Ek dink nie daar is 'n sterker geloofs uitkyk as Christendom
met die hoeveelheid filosofie wat daar achteraan staan nie, en die hoeveelheid kritisisme wat ons nog steeds deurmaak het nie. So, dankie dat jy bietjie daaroor uitgebreid. En, so Louis, nou net, ek gaan nou weer twee stappies terug voordat ons vorentoe gaan. Yes. En die stapje wat ek wil vat is, weet, daar is moontlik een jong man wat nou hierna kyk, of een jong dame, wat deur hulle vriendekringe, word hulle verstoot oor die standpunt wat hulle inneem, oor die ervaring van een reg en geregtigheid en heiligheid en dit wat God hulle roep om te doen. Wat so raad sal jy vir hulle gee om deur hierdie tydelike en selfs op universiteit, om deur hierdie tydelike vervolging te gaan en wat se vrugte dit moontlik vir hulle kan inhou as hulle aanhou en uithou? So, ek wil dat dalk op 'n ander manier begin beantwoord, en dit is dat ons is veronderstel om in die wêreld te wees en nie van die wêreld nie. Net omdat ons vervolging in goeters beleef, beteken nie ons mag onttrek en onsself net omring met mense wat soos ons dink en mense wat soos ons glo nie. Dit is die verkeerdste ding wat 'n Christen kan doen, en ongelukkig het navorsing dit gewys oor die jare dat hoe langer mense Christene is, hoe meer het hulle vriende vir dieselfde glo soos hulle, en hoe minder vriende het hulle buite dit. As ons wil onttrek van die wêreld om nie enige vorm van vervolging te beleef nie, so dat ons gemaklik is, want dit is op die einde waar het gaan, is comfort zone. Ons wil binne ons comfort zone, dis waar het lekker is, waar het sag is, waar het gemaklik is. Wanneer ons dit doen, verloor ons geleentheid om die groot opdrag van Jesus uit te voer, en dit is om te gaan na die nasies en disippels te maak van allemaal. Jesus sê nie, gaan na die ander Christene en gaan kuier met hulle nie. Jesus sê, gaan na die nasies en maak hulle my disippels en doop hulle en leer hulle om alles te onderhou. So, die eerste ding is, jy gaan vervolging beleef. Ek sê het vir jou, want Jesus het dit vir jou gesê in die woord nie, dit is deel van die lewe. So ek wil amper sê kort antwoord, dit is just deal with it, maar dit is nie altyd so maklik nie. So hier is iets wat my al gehelp het. Wanneer mense jou vervolg, ek dink is die prentjie wat ons baie keer sien, as mense ons mater op dieren nie, ons wil voel of ons behoort, ons wil voel ons belang, ons wil voel ons is deel van iets. So dit maak ons seer, want het voel of ek verwerp word. Die interessante ding is, dis nie ek wat verwerp word, nie, hulle verwerp nie my nie, maar hulle verwerp Jesus in my, hulle verwerp die Jesus wat ek verkondig. En ja, natuurlijk maak dit my ook seer dat hulle Jesus verwerp, en dat hulle nie aan hom vasthou en glo nie. Maar moet dit nie so persoonlik vat nie, dit is nie vir jou wat hulle verwerp nie, dis vir Jesus wat hulle verwerp. Hulle het hom verwerp meer as 2000 jaar terug, sy disciples is verwerp, en dit beteken daar is groot dele wat jou ook gaan verwerp. Maar wat behoort ons te doen? Ons behoort aan te hou ten spyte van verwerping. Ek dink daar is 'n tyd, en Jesus het dit gesê, wat ons die stof van ons voete afskud. Nee, Jesus het gesê, as jy gaan en jy klop aan die deur en hulle wil jy nie ontvang nie, dan stof jy die stof van jou voete af en gaan. Nou, ek dink dit is dis 'n baie klein hoeveelheid van kere wat ons moet die stof van ons voete afskud, wanneer iemand werklik glad nie oop is vir iets nie, wanneer hulle super agressief is, en ek so altyd wanneer hulle die spelreels begin bepaal. So wanneer hulle my laat begin twyfel, wanneer hulle my begin op 'n verkeerde pad begin lei, dan moet ek sê, okay, hier moet ek nou 'n grens trek. Maar wanneer ek die spelreels kan bepaal, wanneer ek nog 'n goeie invloed in hulle lewe kan hê, dan is dit okay om 'n bietjie teestand te beleef. Jy weet, geen ordentlike sportsoort is lekker as daar nie teestand is nie. Of het nou tennis is, of het rugby is, of het atletiek is, as een span het ver voor 'n ander een is, dis soos jy wil ek nie eens kyk nie, dit het geen waarde nie. Die oomblik wanneer dit 'n proper clash is, dis wanneer ons vir sport gaan. Nou, hoe kan ons so oor sport voel, maar die oomblik wat ons op position beleef en ons geloof, is soos ek is uit. Ek dink die belangrikste ding vir ons is die gelykenis van die saaier. Baie keer as ons die gelykenis van die saaier lees, dan sien ons dit as, wat se grond is in my lewe, jy weet, is my hart se grond vrugbare grond, of is daar dorings tussen, is daar klippe, of is dit die pad? Ek dink Jesus het daai gelykenis vertel vir jou om die grond van jou hart te meet nie. Hy het dit vir jou vertel om 'n saaier te wees.
Want bijvoorbeeld is het in Markus 6 ook waar het is, is in Matthias, Markus en Lucas. Maar ik denk het is in Markus 6 en dan, of 3, 4. En dan, maar net in elk geval, twee hoofdstukken aan, stuur Jesus die disciples uit. Hmm. En ek en Jesus die dit vertel vir hulle, in preparation vir hulle om uit te gaan. So wat sê Jesus vir hulle? Luister, jy gaan saad saai, jy gaan in die wêreld leef, jy gaan my verkondig, wat gaan gebeur? Vier responses. Een respons, hulle gaan niks daarmee te doen wil hê nie. Die duivel kom en hy ruk het uit hulle hart, hy weg, daar gaan 'n position wees, hulle gaan met jou beklei, dit gaan moeilik wees. Dis die saad wat op die grond val. Jesus verklaar dit self, dis net ek wat dit sê nie. Die tweede een is die vlakgrond met die klippe. Jy gaan met baie mense praat en hulle gaan wees, o, dit is oulik en is amazing, hulle gaan ook saam met jou kerk toe gaan, hulle gaan opstaan. Twee maande later is hulle gone en jy is net soos, wat het gebeur? Ek tog alles was okay. Jesus sê dis die lewe, dit gaan gebeur. Baie mense gaan net vlakwortels hê, dit gaan nêrens heen gaan nie. En dan kry jy jou groepie, o, hy praat inteendeel daarvan sê Jesus, dis wanneer vervolging kom. So daar's van hulle wat gaan positief lyk, maar die oomblik Hulle gaan ingee wanneer die wêreld hulle begin challenge daaroor of sê hoekom volg jy hierdie Jesus of hoekom gaan jy op 'n Sondag kerk toe en doen nie net wat jy wil nie, nê? En dan gaan hulle sê, "Wag, dan ek uit." En die derde groepie sê Jesus is tussen die dorings. Jy weet dit lyk baie mooi, hulle groei, dorings kom op en dan sê Jesus dis rykdom en die probleme van die lewe. Daar's mense met wie gaan werk wat lyk of hulle all in is, maar hulle het net nooit die vrugte nie. Want as jy lees in die gelykenis, daai koring groei, maar dan sê Jesus, maar dit dra nie vrug nie, omdat dit versmoor word. So, hulle sê hulle is Christene, en hulle kom dalk kerk toe, maar hulle lewe wys nie vrug nie. En dan die vierde grond is die vrugbare een, waar jy in saai, en dan lewer daai saad wat groei, 'n 30, 'n 60 en 'n 100 keer vrug. So, die realiteit van die lewe is, as ons Jesus uitleef, gaan ons met vier verskillende soort mense te doen kry, mense wat regtig hulle lewe verander, wat die skoonheid en die pragt en die heiligheid van God ontmoet. Ons gaan mense hê wat sê nie in is, maar wat nooit vrug dra nie. Ons gaan mense hê wat in is en dan weer wegval. Ons gaan mense hê wat gaan in opposition wees. Ons punt is, Jesus sê, hou aan saai. Nie saai as daar net goeie grond is nie. Nie saai as dit net gemaklik is nie. Ons is veronderstel om aan te hou saai. Moenie persoonlik vat nie, hulle verwerp vir Jesus, hulle verwerp nie vir jou nie. Maar hou aan saai, want jy weet nooit wanneer die saad op vrugbare grond val nie. En daai grond wat dalk nou nog hard is, waarvan jy wil onttrek, want dit seer en hulle is dalk teen jou en dit is moeilik om met hulle te deel. Daai grond, die enigste manier hoe die klipperige grond vrugbare grond geword het, is die boer het die klippe uit die grond gewerk. So hou aan die grond ook werk, hou aan saai en hou aan die grond werk. Want een dag is jy nog weer besig om te saai en jy daai grond dalk verander in vrugbare grond. So hoe kom jy deur dit? There's no easy way around it. Maar moenie dink Christenskap is net om altyd lekker en gemaklik te wees. Jesus het gesê dit is nie. So kry eers daai verkeerde prentjie uit jou kop dat dit altyd gaan gemaklik wees. En as dit uit jou kop is en persecution kom dan kan jy sê, okay, dit is nie op my persoonlik gerig nie. So ek hoef dit nie so persoonlik te vat nie. Hulle verwerp nie my nie. Hulle verwerp vir Jesus. So wat kan ek doen? Ek kan aanhou my werk doen. Ek kan aanhou saai. En eendag kom maar dalk 'n verandering. En ek wil vir jou sê, een lewe wat verander is 100 opposisies wat jy gefaas het, die moet werk maak, die moet werk. Net een lewe. En dit kan ek vir jou sê van ondervinding van kerkplanting en goeters ook. Daai een persoon wat verander, maak dit alles die moeite werd. En jy weet nooit wanneer jy dalk 'n saad gesaai in die volgende Billy Graham se lewe nie. Jy gaan dit dalk nie eendag weet nie. Jy is dalk nie eers meer hier wanneer hulle begin duisende mense na Jesus bly nie. So al wat ek weet is my opdrag is saai die saad. Dis harde werk. Dis ongemaklik. Die son brand. Die saad val nie altyd waar jy wil hê nie. But that's life. God roep ons om uit ons comfort zone te gaan. Want dis waar ons groei. Dis waar ons hom nodig het, dis waar ons hom moet vertrou. Ag, jy het dit so mooi gedeel, Louis, en ek, jy weet, die vraag wat baie mense vra in hulle binneste, nie noodwendig deel hulle dit met ander nie, maar vraag wat hulle moontlik kan vra is, maar jy weet, hoe bepaal ek my sukses? Jy weet, hoe bepaal ek my sukses in die bediening? En ek is so dankbaar vir Campus Crusade for Christ. Hulle het hierdie in ons ingedrul
van vroeger wat hulle gesê het, jy neem die initiatief en die kracht van die Heilige Gees en jy los die resultate in God se hande. So, ons kan nie mense se harte verander nie. Ons is nie die Heilige Gees nie. Al wat ons moet doen is soos jy gesê het, ons moet in die groot opdrag waar hy sê gaan, ons moet die initiatief neem en gaan in die grond gaan werk en weet, jy is dalk nie die boer wat vrugbare oes gaan hê op daai grond nie. Jy kan dalk al dood wees, maar die volgende boer wat kom met al die harde werk wat jy gedoen het, gaan moontlik die ryp oes hê. En aan die einde van die dag, dit gaan nie oor die grond nie, dit gaan nie oor die boer nie, dit gaan oor die oes. So, ons moet, daarom moet ons net gehoorsaam wees aan die Here Jesus en hom vertrou in daai moeilike tyd. Ek moet sê, dit so prachtig vir ons opgesom. Dis wat Paulus sê ook in 1 Korintiërs 3, nee, ek het gesaai, maar ek het nog steeds nie, ek het nog steeds nie in die oes gesien nie, Apollos het kom water gee, so hy was nie eers meer daar nie, die saad groei nog, maar hy sê, maar is God wat laat groei, en ek denk deel van ons probleem kom as ons dink, ons moet laat groei, en jy het nou iets gesê oor sukses, nee, hierdie is een revelation, wat ek, as ek mag net gauw kan deel, ons het twee bedienings gehad, wat dramatisch gegroei het, nee, soos vinniger gegroei het, as het ons eindelijk kon bijhou, en dit was amazing, dit is soos om op, ek self surf nie, ek wil nog altijd my hele leven lang surf, ek kyk altijd vir die ouens aan doen, en dan is het so'n bietjie jaloers, maar dit wat ons beleef het, ons vorige twee bedieninge, is soos om, ek denk, op een supertube te wees, die waar groot branders en Jeffries, en dit soos jy gaan net vir altijd, en toe kom ons in die Kaap, en ons het hier harder gewerk, en ek dink ons het baie keer dit wat ons doen, beter gedoen, as wat ons nog ooit gedoen het, en ons het nie na by diezelfde oes gesien, en iemand het nou vir my gevra, maar vertel my van een failure wat jy al gehad het, en na 2,5 jaar se werk in die middestad van Pretoria, moes ons die kerk wat ons daar geplant het, gestop het en gerelocate het, as gevolg van verskillende redes, financiële redes, het is verskrikkelijk duur om in die middestad van Kaapstad, ons kon nie venues kry nie, dit is baie keer een probleem met kerkplanting, maar dit was een van die swaarste goed wat ek in my leven gedoen het. En toe hulle het my vra, wat se failure het jy al beleef, en het jy daardoor gewerk, is die makkelijkste antwoord om te kon gesê, daai was een failure, want ons het die kerk geplant en het nie gewerk soos gedink, toe ons moes jy toemaak. Maar in die oomlik is net of Heere vir my sê, maar het was nie een failure nie. En ek is soos maar, het ons geroep om een kerk te plant, wat groei en wat groot word, so hoe was dit dan nie een failure nie, het nie aangegaan nie. En hier is wat ek besef het in die moment nie. Ons definitie van sukses is baie keer verkeerd. Nou, vrugbaarheid is belangrijk. Daar moet vrug in jou arbeid wees, maar betek keer is vrug, een vrug, betek keer is 10 vrug, betek keer is 500, nee. Maar hier is die ding wat ek besef het, wanneer is my werk, / wanneer is ek een mislukking? Ek misluk, wanneer ek dit waarvoor ek gekreëerd is, want ek is hier so vir een rede, ek is door God geskape vir een purpose, ek misluk wanneer ek nie my doel en my roeping uitleef nie. Wanneer ek my doel en my roeping uitleef, al lyk die vrug, die sukses anderster as wat ek gedink het moet wees, was ek suksesvol. Maar wanneer ek nie my doel uitleef nie, het ek misluk. So die is wat ek besef het. Party kerke gaan dramatis groei, party bedieninge, en party gaan nie. Party sendelinge gaan waarom tot na Jesus lyk, party gaan nie. Ek onthou jare terug, nog op universiteit ek gelees van William Carey, wat Indië toe is, nee, is in haar man het daar beklippe gekou, nee. So, wat sy bediening een sukses of was het een mislukking? Dit is die verkeerde vraag, dit is eerder moet ons vraag, het hy gedoen wat vir God om gestuur het? En is die vraag wat ek vir my moes vraag, het ons gedoen wat vir ons gestuur is in middestad? Die antwoord is ja, en ons het dit nie net gedoen nie, ons het ons beste gegee daarvoor. So was het een mislukking of een sukses? Dit was een amazing succes, want ons het gedoen, dit wat vir God ons geroep het. En ek denk, dit is een prentje wat ons eie koppe moet regkry oor succes en mislukking. As ons het net meet aan die standaard van die wereld, gaan ek partykeer suksesvol wees en gaan ek partykeer misluk,
volgens die wereldse standaard. En elke keer wanneer ik succes heb, gaan het mij leiden tot een groot kop en ik ga amazing voelen mezelf. En elke keer wanneer ik misluk, ga ik voelen dat ik niks waard is nie. Wanneer mijn prentje van succes verandert en ik besef dat het gaan oor het ek gedoen wat Jesus wou hê ek moes doen, dan is mijn uitkyk op die lewe anders. Of ek een persoon na Jesus lei of ek duisende na Jesus lei, het ek gedoen wat ek gesê het, ja, het ek my beste gegee, ja, dan was het een succes. En so dis net een side note wat ek wou ingooi, maar dit was ek is een typische A-type persoonlijkheid, ek is een go-getter, ek is een bit of an overachiever. En dis rarig iets wat die Here van my soos in die oomblik van clarity gereveal het, wat ek net besef het. Ons moet nie dit as 'n verskoning gebruik om lui te wees en nie ons werk te doen nie. Maar ons kan nie geestelike dinge altyd meet aan die standaard waarmee die wêreld fisiese dinge meet nie. Dit is nie dieselfde ding nie. Weet jy, ek het gevis vir daai antwoord. En ek is so dankbaar dat hy my die vis toe nou gebyt het en 'n ongelooflike antwoord gegee het. En net daarom, net om op daarop te raak, jy weet, ons is baie keer so gefokus op ons bedienings, dat ons stoomrol die mees belangrikste gedeelte van ons bedienings. En as jy getroud is, is dit jou vrou en jou kinders. Dit is waar jou eerste bediening begin. Dit is die, jy weet, dit is die eerste vrugte wat die Here vir jou gee, of die eerste plantjies wat die Here vir jou gee, om te bewaar van die ryp, om constant water te gee, om kompost te gooi. En ek dink ongelukkig, stoomroller ons, want ons is so in 'n sekulêre, gedagtelyn, dat ons net sukses wil hê en ons gaan sukses kry, maak nie saak wat nie, en daarom gaan families dan nou ten gronde, en ongelukkig lei bedienings daaronder, en ek wil so ver gaan om te sê, die volgende generasie van werkers, van medewerkers gaan verlore, want kinders kry seer in hulle huise, hulle verkwalik nie hulle pa of hulle ma nie, hulle verkwalik vir God, omdat die ouers die verteenwoordigers vir God was, en daarom is dan die hele prentjie van God ongelukkig verdoesel, as ek het so kan sê, maar daarom moet, en ek is so lief vir wat jy gesê het, ons moet getrou wees aan dit wat die Here ons geroep het om te wees, en dit is hoe ons sukses meet. So baie dankie. Maar en dankie daarvoor. Ek weet nie as jy nog 'n bietjie ietsie wil uitbrei daaroor vir. Ja, dit wat jy net gesê het oor jou gesin ook. In Springs toe ons gemeente regtig begin vinnig groei het. Daar is 'n blue collar gemeenskap, so daar's nie altyd super baie geld nie, so dit beteken vir die veelheid mense wat ons was, het ons noodwendig altyd die regte veelheid personeel gehad nie. So dit het daar die werk gevra. En ek het geen issue met harde werk nie. Inteendeel, ek het 'n baie groot issue met mense wat lui is. En Jesus sê, gaan kyk na die muur lui aard, nee. Maar, daar's 'n baie fyn lyn in die lewe. En as ons oor daai lyn trap, is dit soos wat jy gesê het, maak ons mense seer, maar maak ek ook my eie bediening seer. En dis wat ek nie besef nie. Uitbranding en stress, anxiety, al daai gedink, ek is op 'n all-time high, omdat mense as gevolg van hierdie dingetjie, jou selfoon, wat lei tot comparison. So ek begin te kyk, ek vergelyk my bediening met Elevation Church in South Carolina, nee, wat in 10 jaar na 10,000 mense bereik het. Ons was al daar gewees 'n paar jaar terug. So ewe skielik begin ek nie meer net my bediening te leef nie. Ek begin my te meet aan die een verskriklike uitsondering in die wêreld. Ek is 'n sendeling, en ek doen nie meer net dit waarvoor die Here my geroep het nie, ek vergelyk my met van die sendelinge wat die amazingste goed in die wêreld reg gekry het, want ons het alle inligting op ons vingerpunte, en baie keer lei dit tot 'n baie ongebalanseerde lewe. So ek onthou, in Springs het lang ure gewerk, maar ons huis is langs die kerk, het was die pastorie, ons het nog nie kinders gehad, ons is 8 jaar getroud voor ons eerste doktertjie gehad het, en ek het elke ontbyt het ek in die landie saam geëet, elke middag het ons saam geëet, elke aand ete. En eendag roep sy my, en sy was upset gewees, en sy sê, jy weet, ons, ek sien jou nooit meer nie. Ek sê, jy sien my nooit meer nie, ons
Ons eet 3 etes 'n dag saam en slaap in dieselfde bed. Jy weet, dit is what do you mean? En toe het sy uitgewerk, ek het vir die laaste 2 weke 110 na 113 ure gewerk. So heel dag, hele aand, geen sabbatdag, geen afdag nie. Multiple dienst op 'n Sondag, 7 dae week. En veral nou as die pa van 2 dogtertjies wil ek jy sê, dit is die vinnigste manier hoe ek my gesin kan seermaak. En op die ouende wanneer my gesin seer kry, is ek oneffektief. Dan kan ek nie my bediening uitgeef nie. Wanneer my gesondheid onder het lei, ek het begin vertigo aanvalle kry en hulle het allerhande toetse gedoen, gehoor toetse, brain scans. Dit was niks fout met my nie. Al wat die dokters gedink het, dit is uitputting, dat my liggaam basically shut down. En ons het 'n verantwoordelikheid om na onsself te kyk sodat ons na die skape wat die Here vir ons gegee het kan kyk nie. So in ons dryf vir dit wat die Here ons roep, moet ons verstaan dat dit pop voor die Here my roep is nie net die werk wat ek vir God doen nie, maar dit is ook dit wat ek saam met die Here is. Dit is ook die gesin wat hy vir my gegee het. So ons het baie ernstig, ons vat 24 uur sabbat elke week, Sondag aan 6 uur tot Maandag aan 6 uur. Dan is ons af van social media, ons spandeer tyd saam met die Here, ons gedoen dinge wat ons gesin lekker is, ons werk nie. Ons het seker gemaak vir al daai tyd wat ek baie aande gewerk het, dat ons date nights het. Nou werk ek nie met die kerkkanting so baie aande nie, so dit lyk 'n bietjie anderster. Ek het begin oefen 'n paar jaar terug. Ek doen CrossFit nou al vir amper 3 jaar, want ek was fisies ongesond. En ek het net besef, soos vir al my dogters, my dogtertjie gaan sê, "Hey pappa, ek wil gaan draf vir atletiek, jy weet, ek wil gaan oefen." Ek gaan wees, ek kan nie byhou nie. En ons het begin gesond eet. Hoe gesonder my liggaam is, hoe gesonder is my emosies, want dit is alles connected, nee, ons is liggaam, siel en gees. Hoe gesonder is my liggaam, hoe gesonder is my siel, hoe gesonder is my gees. Ek het baie intens, want wat gebeur wanneer ek besig is, moet ek my Bybelstudie gelos, want ek werk ook anyway vir die Here, ek gaan anyway 'n preek voorberei vir Sondag, so ek gaan tyd in die woord spandeer. En ek het begin tyd op sy sit om net Bybelstudie te doen, nie vir preek voorbereiding nie, nie vir my werk nie, om te hoor wat God vir my wil sê. So as jy wil suksesvol wees en dit wat vir die Here jou geroep het, moet jy kyk na om verantwoordelik te wees met jou liggaam, jou siel en met jou gees. Dit moet gesond wees sodat jy gesonde bediening kan hê. So voordat ek nou ingaan van die vraag van mentorskap en coaching, wil ek nou eers hierdie belangrike vraag vra. So as jy aan 'n kerkbeheerliggaam behoort, spits jou ore asseblief. Louis, wat kan ouderlinge en diakens, wat kan hulle instel of die bestuur van die kerk, wat kan hulle doen om hulle predikante en hulle dienaars te help dat hulle nie uitbrand nie, maar dat hulle effektief is? Wat dink jy? Want ek sien dit soms dat daar word onmoontlike verwagtinge gestel vir predikante, vir dienaars, en as hulle nie die mas opkom nie, dan word hulle sommer net die deur gewys in plaas van om hulle te ontmoet waar hulle is en waar hulle dalk uitgebrand is. Wie weet, wat se raad kan jy vir hulle gee? Ek dink die mooiste voorbeeld van dit is vir Moses, nê, wat Joshua hulle veg teen die Amalekiete en Moses het sy arms op en dan wen hulle. En dan raak dit moeg en dan begin hulle verloor want sy arms sak en dan kom Aaron en Her en hulle hou sy hande op en dit is ook ouderling is. Dis die ouens by die hande van hulle leraars moet hoog hou. En ongelukkig gebeur dit nie altyd nie, omdat ons weer 'n keer so ingestel is op die praktiese goed. So ons kom by mekaar een keer 'n maand, een keer 'n kwartaal, ons praat budget, ons praat probleme, ons praat bouprojekte, ons praat sendelinge wat ons moet ondersteun, ons praat al daai goeters. Een van die belangrikste rolle is, maak seker dat jy predikant as jy is. So maak 'n deel, sal ek sê, van jou vergadering om saam te bid. En nie net aan die begin en die einde omdat dit 'n blokkie is wat jy moet aftek, maar probeer actually voorbesluit te bid en te soek wat is die Here se wil eerder as om net rasioneel te probeer besluit maak. En ek self skuldig daaraan, want my brein werk in baie logiese stappe. So ek dink stap en ek sê okay, let's go. Wow, wow, wow. Is dit die Here wat ewen dit wil gehad? So bid in elk geval oor alles. Maar ek dink daar behoort altyd vrae te wees. Hoe gaan dit met jou gesondheid? Hoe gaan dit met jou geestelike lewe? Hoe gaan dit met jou gesin?
En ek wil so sê, die enigste manier hoe predikant daai drie vrae en eerlik beantwoord is, as hy weet, die ouderlinge het sy back. Hulle hou sy arms actually op, want baie keer voel hulle, ek kan nie eerlik antwoord nie, want as ek iets verkeerd sê, dan gaan hierdie ouens soos my kwaad wees, of hulle gaan hulle rug op my draai, of hulle gaan my verwerp, of hulle gaan dink ek het nie genoeg geloof nie. So, die predikant moet weet dat jy actually, you've got their back. En dan sal jy vra eerlik en beantwoord, so, hoe doen jou gezondheid? Weet jy wat, ek is moeg, ek slaap, maar ek voel net nie of ek by dit uitkom nie, of ek kry angstaanvalle, of ek voel gestres, of wat ook al het mag wees. En help hom om te vra wat se goeie antwoord ek kan kry. Help hom om mentors te kry, coaches te kry. En ons kan ook daar praat. Ek het verskillende mentors en coaches al my lewe gehad en ek is nooit sonder een nie. Vra hom oor sy geestelike lewe. Maak seker dat jy predikant tyd saam met die Here spandeer. So vra hom, spandeer jy effektiewe tyd saam met die Here? Jy weet, wat doen jy? Waar uitlees jy? Vra hom sulke vrae, want ek het inteendeel 2 weke terug met 'n jong dominee gepraat. Wat in die gesprek kom het uit, dat sy lees nie regtig haar Bybel nie. En dan sê die verskoning van, ja, ek het nie regtig die basis van versies in die Bybel nie, dit was die eerste ding wat uitgekom het, soos ons gesels het, sy lees nie haar Bybel nie, sy spandeer nie tyd saam met die woord van God nie. Wat ek vir jou sê, wat gebeur, as jy nie tyd saam met jou man of jou vrou spandeer nie, jylle drijf uit mekaar, is that simple. En partykeer, raak die predikant so doelgerig en so gefokus, dat hulle net dit een kant toe skuif, want ons net nie tyd vir alles nie. So vra die moeilike vrae, en vra hoe dit met die gesin gaan. Hoe doen jou vrou? Is jou vrou okay? Hoe doen jou kinders? Is daar iets waarmee jy hulp nodig het? Vra vir hulle, is daar iets waarmee jy hulp nodig het? So ek dink as jy daai deel kan deel maak, om saam met hulle te bid, saam met hulle die Here se wil te soek vir hulle eie lewe, vir die gemeente, en vir hulle vra, hoe gaan dit met jou gesondheid, met jou fisies? Hoe gaan dit met jou geestelike lewe? En hoe gaan dit met jou gesin? Dan weet jy ten minste, hy kan eerlik antwoord of kan nie eerlik antwoord nie, maar ten minste as jy hulle gewys het, jy is vir hulle, jy is daar om hulle hande op te hou, en jy is vir hulle die vraag gevraag, jy vir hulle die platform om eerlik te antwoord. En wanneer hulle eerlik antwoord, asseblief luister vir hulle en doen iets daaraan. Moet nie net sê, okay, kom ons bid gaan daarvoor en sê, Here, help asseblief dat hulle gesonder sal wees en dat hulle minder stres sal beleef en dat die gesin okay sal wees nie. Wat is nodig om haar probleme te help aanspreek? So help hulle om antwoorde te soek ook wanneer hulle eerlik met jou deel, anders gaan hulle nie weer met jou deel nie. So 2 dinge wat ek optel wat jy sê is, eerste die bestuur van die kerk, 1 of 2, hooplik is dit meer as 1 mans, 2 mans moet so te sê die vertroue van die leraar wen, so dat hy die vrymoedigheid kan hê om die moeilikste van die moeilikste met hulle te kan deel. Selfs die moeilikste van die moeilik as hy moontlik sy geloof verloor het, van dit gebeur ook. En ek dink, dienaars het nie 'n plek of 'n vrye plek om te sê, luister, dit is hier waar ek sukkel, dis waar ek sukkel nie, want hulle word op 'n troontjie gesit, hulle sit hulle self op 'n troontjie wat hulle dalk vir hulle self geskep het. En die ander gedeelte is dan nou, die dienaars moet, hulle moet hulle self humble. Hulle moet weet, hulle is mens, en hulle moet met hulle bestuur dit deel, die mans wat hulle dan nou kan vertrou. En ek dink dan gaan jy 'n gesonde dienaar hê, wat voel hy's geliefd, en dan kan hy daai liefde weer na die res van die gemeente uitstraal. En ons praat van 'n domino effek, sodat die gemeentelede die hande en voete van Jesus kan wees. En dominees en as ek dit nou so kan stel, en dan kan jy my reg help as ek verkeerd is, maar dominees en lidmate is op dieselfde vlak. Hulle het presies dieselfde tipe werk. Dit is net die rolle lyk bietjie anders. Ja. Definitief. Ons het almal bedieningswerk. Die vraag is net wat is soort bedieningswerk? As ek net nog 1 ding kan ingooi, met toestemming van die leier, is dit altyd goed om 1 van daai mense te hê wat vir die man of die vrou, in ons omstandighede gewoonlik die vrou, om vir haar ook te vra, hoe gaan dit met jou, en hoe gaan dit met jou man,
volgens jou. Ja. Want dit het ons al baie gesien, nee, dit is soos ons manskim op die keer bietjie ego-driven wees, en sal nou altyd ons moeilikhede deel, nee, maar die vrou mag dalk sê, weet jy wat, hy trek regtig swaar, en hy het aftyd nodig. So, baie keer moet die mens, maar moenie agter hulle rug gaan nie, praat met hulle en sê, kan ons, het ons jou toestemming, om een keer een kwartaal in te check met jou gesin en te hoor of hulle okay is. Yes. En dit is ook dalk 'n goeie tool, maar soos jy ook sê, as die leier nie hulle self kan handle nie, as jy dink, jy is die paus, jy plik vir jouself 'n lat, dan gaan, jy gaan seer kry in die proces. Ons is, daar's net een wat perfect was, daar's net een wat sonder sonde is, en dit is Jesus. Ons allemaal het ons struggles, en as jy dit wil te lang toesmeer, iewers gaan dit uitkom, of jy wil ook nie. So, ek het 'n baie eenvoudige reël in my lewe, ek het geen geheime nie, want as al geheime is, weet ek, dit gaan uitkom, en dit gaan uit backfire. So, ek het geen geheime nie, ek leef met eerlikheid my lewe, en dit maak die lewe baie makliker. En ek dink net aan dit wat jy gesê het oor die nederigheid, ook Moses kon gesê, hy los my arms uit, ek sal hulle self ophou, die feit is, hy kan net so lang sy arms ophou. Hy moes nederig genoeg gewees het om te sê, ek kan nie meer nie, om die klip wat hulle vir hom gebring het, te vat daar op te sit, en om hulle aanbod te vat om sy arms op te hou. So ja, leiers moet definitief die humbleness hê om te kan admit dat hulle hulp nodig het, en om die hulp te aanvaar, definitief. En dat die kerkraad planne in plek het, vooraf planne in plek het, as my leraar begin sukkel met uitbranding, as my leraar huweliksprobleme ervaar, en ek dink iets wat baie misgekyk word, is die rol van die leraar se vrou, en dat gemeentes die vrouens miskyk. So het jy dalk so, die vraag is dan nou die leraar se vrou of die leraar se man, hoe maak 'n mens, hoe laat mens hulle deel voel van die gemeente en dat hulle nie minder werd is, as ek het so kan stel nie? Ek denk nie altyd die probleem is dat die gemeente laat minder werd voel nie, ek denk is dat die gemeente baie keer onrealistiese verwagtings van hulle het. Ek weet, my ma was sy hele bediening gefrustreerd, omdat sy daar sekere verwagtings was van dit wat sy moes doen en wat sy nie noodwendig wou doen nie. So ek nog altyd vir die gemeentes gesê, julle stel my in diens, daarom met ek job description, my vrou het nie. As julle vir haar spesifieke goeders wil hê, gee julle vir haar salaris en gee vir haar job description waar toe sy met instem. Anders is sy 'n lidmaat soos enig iemand anders. Wat beteken? Sy moet haar plek vind waar die Here haar wil gebruik in die gemeente. En dit mag dalk 'n leierskaprol wees, dit is dalk nie. Party predikante, sy lewensmaats, hou ook daarvan om te preek of om iets te lei, en party se hou daarvan om in die agtergrond te beweeg, en dit is okay. Maar ek dink die belangrikste ding is om nie onrealistiese verwagtings van hulle te hê. Hulle is 'n gewone lidmaat soos enige iemand anders in die kerk. Maar terselfdertyd, hulle vat baie meer stres as wat ek dink enige iemand kan dink. Dit is 'n bediening is 'n hoë streswerk, dit is nie altyd maklik nie. En dit vat meer van die mense wat jy ooit kan dink. En ongelukkig dra die lewensmaat 'n groot hoeveelheid van daai stres saam met hulle ook. So ek dink net klein ondersteuning maak so baie saak. Ek in Canada, Kerry Neal, by die Leadership Podcast, ek het al gejoke oor dat hy en sy vrou het baie keer 'n ding as hulle by konferensie so is, dan time hulle hoe lank praat mense met hulle, en dan kyk hulle wie kan die langste timer hardloop voordat hulle geleentheid gegee word om iets self te sê. En dit is ongelukkige realiteit in die bediening. Hulle sê predikante weet nie altyd hoe om te luister en hulle so goed met praat. Die realiteit is, as jy enigszins met mense bietjie omgee, gaan jy baie luister. Dit is deel van ons werk. Ek is 'n prater, maar 'n groot deel van my lewe is om net na mense te luister. En sadly, die wêreld waar ons leef, gee mense nie altyd meer vir mekaar om nie. So hulle laat om hulle stories te deel sonder om ooit terug te vra. Ons het al so baie keer na mense stories geluister, sonder om een keer te hoor en hoe gaan dit met ons. Al het ons deur groot moeilikhede gegaan met familie wat siek was en sulke dinge. So of dit nou die predikant is en of dit 'n vrou is,
gee actually om oor hulle as mense, vraag hulle hoe gaan dit met hulle, ja. en behandel hulle as mense, nie as iemand wat op 'n troon sit of wat anders, dit moet nie onrealistiese verwagtinge van hulle hê nie, ek dink dis die belangrikste. Oh, dis perfek, dis baie mooi gestel. Vertel vir my 'n bietjie, watse rol speel mentors en coaches in jou lewe en hoekom is dit belangrik? Ja, ek wil nie in my lewe net achieve dit waartoe ek in staat is nie. Op my huidige punt nie. Ek wil beter word in dit wat ek doen. En ek wil dinge in my bediening sien waartoe ek nie in staat is nie, wat ek in afhanklikheid van God moet doen, wat hy moet doen deur my bediening. So oor dit wat God kan doen deur my bediening, daaroor het ek nie beheer nie. Ek het daaroor bid en vir die Here vra, Here gebruik my. Ek is 'n tool in die hande. Maar die ander deel het ek oor beheer en dit is om beter te raak in dit wat ek kan doen. So ek het al verskillende mentors gehad. Ek het die een waarmee ek die langst ontmoet, is 'n ou wat begin het as my kerkplantingscoach in 2013 en dit was 'n jaar ooreenkoms dat ons gehad het dat hy my sou coach en nou is hy nog al die pad my coach. Ons moet nog steeds een keer 'n maand en hy is 'n proper coach, so hy vra die regte vrae, hy vra baie keer moeilike vrae. Maar elke maand ontmoet ek met hom. Ek het al 'n preaching coach gehad wat my gehelp het met prediking spesifiek vanuit die punt om te sê hoe preek ek sodat mense wat nie die Here ken nie, wat nie die Bybel ken nie, dat hulle dit effektief kan hoor. Ek het al vir 'n lang ruk, en dit kom van my Amerikaanse vriende af wat ek by hulle geleer het, dis baie keer goed om 'n counselor, soos 'n sielkundige of iemand in jou lewe te hê. Prevention is better than cure. So vir amper 2 jaar lank, veral met die kerkplanting wat dit taai was, het ek elke maand 'n counselor gesien. En baie keer het ek eerlikwaar nie presies geweet wat om oor te praat nie. Maar dit was moeilike jare vir ons met regtig harde werk en ek het gevoel ek wil eerder gesond leef en seker maak dat ek die regte goed in my lewe in plek het en dat ek iemand het waarmee ek kan praat. Want vir predikant is baie keer moeilik met wie praat ek nie oor dinge wat moeilik is in my lewe of moeilike bedieningsgoed wat ek vrees. En hoe lank het ek hom gesien? Seker vir 2 jaar of so, een keer 'n maand. Tot op 'n plek waar ek gevoel het, dis nie nodig nie, want ek het ander coaches in my lewe. So of jy iemand moet betaal, of jy iemand nie betaal nie. Jy moet iemand in jou lewe hê met wie jy kan praat. Baie keer is dit in die vorm van, my ouers is nog steeds vir my ook daar, want omdat hulle in die bediening was, ek is dit altyd die eerste plek waarna toe ek gaan. Maar, so daar is ons mense wat, as gevolg van verhoudings, 'n inspraak in jou lewe het, soos my ouers, ander predikant, vriende en so, wat ek op 'n knoppie kan druk en kan sê, hey, hoe sou julle hierdie hanteer, wat sou julle doen? Maar dan wil ek sê, moet daar 'n meer formele verhouding is met iemand wat jy ontmoet, een keer 'n maand of so, en wat jy kan challenge op goeders, wat by jou hoor, hoe gaan dit, wat jy kan deel, wat is die goeie goeders waarmee jy besig is, wat die moeilike goed waarmee jy besig is, en wat jy kan help, hy geen pas om my antwoorde nie, hy vra net vir my, sorry, my dogtertjie skree in die agtergrond, hy vra net vir my vrae, moeilike vrae, en in daai proses wat hy vra, moet ek dit uitfigure. Maar wanneer jy besig is om met 'n coach om, gaan jy 'n beter mens wees, want jy gaan jou eie swakke werk, jy gaan 'n beter leier wees, want jy moet leierskap goeders, nie net dryf nie, maar moet deur dink en moet beantwoord. Ek wil sê, as jy nie coach het nie, gaan jy stagneer waar jy is. Dis so eenvoudig. En as jy wil stagneer, cool, bly daar. Ek wil nie, want ek glo die Here het my gister meer geroep as wat ek as my werk klaar was, wat ek nie meer hier nie. Dan was ek baie in die hemel gewees. So, solank as wat die Here my wil gebruik, wil ek, is dit Paulus wat vir Timoteus sê, nee, mens kry, hoe sê die stukkie van tools van verskillende, van goud en van hout en van hulle verskillende waarde. Ek wil 'n tool in die Here se hand wees van, ek wil 'n goue tool wees, ek wil waarde, ek wil maksimum kan bydra tot dit waarvoor hy my geroep het. En daarom gaan ek na konferensies, daarom lees ek boeke oor goeders, daarom het ek coaches in my lewe. Die oomblik wat jy sê, ek het dit nie nodig nie, want ek het klaar die antwoorde, ek weet dit klaar, dan het jy klaar verloor. Ja. Want jy het nie altyd al die antwoord nie, jy weet nie altyd hoe om alles te doen nie. En al hoor jy iets wat jy klaar weet, jy hoor dalk net op 'n ander manier wat jou help om 'n klein adjustment te maak wat jy meer sukses gee. So, ja, 'n atleet, die
Serena en Venus Williams, jy weet, hulle is van die beste tennisspelers ooit, en hulle coach is noodwendig een beter tennisspeler as wat hulle is. Die Tiger Woods, sy coach is noodwendig een beter golfspeler as hy nie. Maar waar die coaches in gemeen het, is hulle help die mense om beter te word, om die beste te word in die sport wat hulle beoefen. Mm. En dit is wat ek veel wil challenge, is kry jy jou coach, wat nie noodwendig dit wat jy doen, beter as jy kan doen nie, dan kan hulle. Dan is het cool, dan gaan jy nog meer challenge. Maar jy hoef nie iets beter as jy te kan doen, om jou te help om beter te word in dit wat jy doen. Kry iemand wat jou gaan help om dit wat jy doen, nog beter te kan doen. Oh, fantastisch. Iemand wat jy gaan challenge. Yes, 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 yes. En ek denk nou ook aan die coaching is, of mentorskap is, jy moet oop wees om te weet dat jy nie alles weet nie. Jy moet oop wees om te weet dat dat jy wel gaan foute maak en hoe gaan jy van hierdie foute leer. Ek dink mentors en coaches help ons net in hierdie proces sodat ons wel nie skade in onsself, skade in ons familie, skade in ons gemeentes bring nie, maar dat ons ook ongelooflik vrug by hulle kan dra. En ek weet, baie mense vat hulle mentorskap en coaching, wat hulle na ander vlakke toe, dat hulle van 'n jonger generasie af, 21-jarige, jy weet, iemand wat in die 40's is, vir 'n 21-jarige sê, luister, ek dink jy kan bydra tot my lewe, stel jy belang om 'n coach te wees met X, Y en Z. So, jy moet bereid wees om jou trots een kant te sit, om die regte persoon te kry, om jou te help, om te groei waar jy voel jy groei nodig het. En as jy nie seker waar jy groei nodig het nie, vra jou vrou, sy sal vinnig vir jou kan sê, waar jy groei nodig het. Ek het nog een opvolgvraagie daarmee gehad het, en dit was, so het jy mense wat jou coach en mentor buite die bedieningssfeer? Specifiek nie, ek het nie, omtrent allemaal is in die bedieningsveld. Maar ek het al mense buite dit gevra vir spesifieke insette in my lewe. Byvoorbeeld time management sekere goeders is van die beste resources wat ek al daarvoor gekry het van buite af en nie noodwendig van in die kerk nie. Maar dit is nie gewoonlik 'n langtermyn mentorskap verhouding nie. Ek wil sê dit is meer spesifieke korttermyn inset. Vir preekbeplanning vir 'n jaar het ek al mense van buite die kerk gebruik. Want ek wil hoor iemand wat nie Jesus ken nie, wat nie op die oomblik in my kerk is nie, wat wil hulle ook hoor? Want dit gee my 'n geleentheid om uit te figure hoe gaan ek hulle bereik nie. So ek het nog nie langtermyn coaches, want as ek dink aan coaching en mentorskap, dink ek meer langtermyn, eerder as aan korttermyn, maar daar is verskeie korttermyn, as ek so kan sê, coaches wat ek al gebruik het, mense wat input in my lewe gee, so iemand waarmee ek kan ontmoet vir time management, ek het al met 'n sekulêre ou ontmoet oor life coaching. Ek is nie 'n life coach, ek doen dit nie spesifiek nie, maar dit is tot 'n mate deel van ons lewe. Ek lees ook baie buite kerk boeke, wat soos een van die amazingste boeke, by the way, oor time management, nie spesifiek time management, maar hoe om uit te figure waarmee moet ek bezig wees, is 'n boek Essentialism, wat sê, kom ons focus op dit wat rarig essential is, en ons snij die rest uit ons lewe uit. Dit is nie 'n christelike boek nie, so een mens kan van verskillende plekke af, kan jy inligting by mekaar maak, en dan sê die ou goue reël wat tel, nee, is ek eer die watlemoen en ek spoeg die pitte uit. Yes. Dit wat nie pas nie, dit wat dalk in opposition is met Godse woord, dit kan ek wat gaan. Net omdat ek 'n Christen is, beteken nie, ek kan nie raad kry by iemand in die wereld, nie marketing. Is nie 'n vloekwoord in die kerk nie, by the way, dit is een marketing, is net 'n ander woord vir evangelisasie. Maar het als mense wat een hele lewe bestudeer om net te kyk oor wat se kleure trek die meeste aandag. So hoekom kan ek nie by so iemand gaan leer en daai sekulêre kennis wat hulle gebruik in tydskrifte vir te verkoop of goed, hoekom kan ek dit nie gebruik in 'n kampanje wat ons gebruik om meer mense by die Here te kry nie? So gebruik die kennis wat die Here vir die wêreld gegee het. Ek dink kennis is baie keer common grace, nee, wat die Here vir ons die ability gegee het om goeders uit te figure. Gebruik dit en gebruik dit vir tot aanwins van sy koninkryk. En dit wat nie tot aanwins is nie,
Just leave that. Jy hoef dit nie te vat nie, laat dit gaan. Ja, sekulêr beteken nie demonies of demone nie. Ek dink dit is baie mooi wat jy gesê het, jy weet, hierdie wat lemoen en jy spoegie pitte uit en dan kontekstualisering is nie afwatering nie. En ek dink dit is wat mense in gedagte moet hou vir wanneer ons die woord effektief wil oordra. Wie is my gehoor? En so as jy dalk met op 'n gedagte vir ons kan afsluit, hoe belangrijk is vir hierdie sessie, want ons tyd is amper op en ons gaan versekere tweede sessie hê, want ons het nog nie deur alles gewerk, ons moet werk nie, ek wil net vir jou sê, Louis, vooraf, dit was 'n absolute vreugde om met jou te kon gesels en net die kennis en wysheid uit jou uit te put. Maar sê gou vir ons, hoe doen jy kontekstualisering aan die mense wie jy die woord bring? Ja, so kontekstualisering, denk ek, is super groot, want alles ons praat van ons wil een kerk wees, wat mense bereik wat nie in die kerk is nie. Ons het die voorreg gehad om in 2015 'n 6-weke kursus in New York te doen, by City to City met Tim Keller, waar een groot deel van het gegaan het oor kontekstualisering. En ek denk in enige iets, Prof. Jan van der Watt het, 'n briljante Nuwe Testamentoloog, hy het gesê, die evangelie is soos 'n man wat nooit verander nie, maar hy trek altyd 'n ander baadjie aan. Jy weet, as jy, dit is wat Paulus gedoen het, as hy in Athene kom, hy stap rond, hy sien al die afgode, so wat sien, hy sien, en hy sê vir die mense, ek kan sien, jylle is spiritueel, jylle soek na iets meer, en vang sy oog een altaar wat gebou word vir die God wat onbekend is. En as jy kom ek vertel vir julle van hierdie onbekende God, wat eindelijk die regte God is, wat het hy gedoen? Hy gebruik iets wat hulle ken, so hy kry common ground, en dan bou hy bo op dit, en hy gee vir hulle die waarheid. So ek dink kontekstualisering is 'n ander manier om te sê, kom ons vind common ground met mense. So as ek preek, ek het 'n meestersgraad in teologie, ek gebruik nie groot woorde nie, ek praat nie van soteriologie of sulke woorde nie, ek gebruik plain goed, ek praat nie van, jy weet Paulus en Gideon en Petrus en daai mense, en ek neem nie aan dat hulle stories ken uit die Bybel nie, as ek sê Paulus, dan sê ek Paulus was een volgeling van Jesus in die Nuwe Testament wat baie kerke geplant, of Paulus was iemand wat die Christene vervolg het en toe tot bekering gekom het. As ek praat van Moses, dan praat ek van 'n leier wat die Israeliete uit Egypte gelei het. So ek dink nie dat mense kennis het nie. Ek probeer sê, kom ek vind common ground met hulle. Ek vertel iets uit my lewe wat al kan, waarmee hulle kan assosieer. Ek neem nie aan dat hulle kennis het nie, ek verduidelik alles. So dit is byvoorbeeld met prediking. Maar dieselfde in ons geboue, as mense instap, lyk het vir hulle uit iets soos die 1600s, hulle gaan nie kan assosieer daarmee nie, dit is nie die wêreld waarin hulle leef nie. So ek wil hê, as hulle musiek hoor, as hulle die manier sien hoe ons aantrek, ek wil common ground, ek wil brug bou na mense toe, want 'n brug is nie Jesus nie, 'n brug help my om Jesus na die mense te bou, en ek dink dis kontekstualisering is om 'n brug na mense te bou. So ek dra skinny jeans, ek dra jeans wat geskeer is. Is dit allemaal sy stijl? Nee. Maar is die mense sy stijl wat ek wil bereik? Ons speel met 'n band en ons het ligte. Is ligte nodig vir die kerk? Nee. Is 'n orgel nodig vir die kerk? Nee. Is gesang of psalms of moderne muziek nodig vir die kerk? Nee. Dis alles tools wat ons gebruik om God eer te bewys, om hom te aanbid. En ek wil het op so'n manier doen dat iemand wat instap sê, wow, ek wil iets hiervan beleef in my lewe. So kontekstualisering, hoe bou ek 'n brug van my na mense wat nie Jesus ken nie, en dit geld vir alles. Die manier hoe ons praat, die manier hoe ons dink, die manier hoe ons aantrek, die manier hoe ons evangelie vir mense voorhou. Ek wil dit doen op 'n manier dat hulle kan assosieer daarmee, en dat hulle op die ouene kan sê, hierdie is relevant vir my lewe. Want die evangelie is relevant. En een van die aanklagte van die wêreld is dat dit nie meer relevant is nie, dat dit argaïs is, dat dit oudtyds is. Dit is nie argaïs nie, dit is nie oudtyds nie, dit is relevant. Die wêreld sê dis argaïs omdat dit oorgedra word op 'n manier wat argaïs is, wat oudtyds is. So dra dit oor op 'n manier wat mense verstaan. Paulus het gedoen vir die Athene,
doen het voor jouw dorp, doen het voor die mensen waarmee jij werkt, bring vir hulle die evangelie op een manier wat hulle ken. Jy water het nie af nie. Jesus het voorbeelde gebruik, gelykenisse wat mense verstaan het. Hy praat met hulle oor saad wat die saaier saai. Hulle het dit verstaan. Hy praat met hulle oor 'n boer wat 'n wingerd het. So ek wil met mense praat binnen die konteks waarin hulle leef en in die konteks vir hulle die waarheid van Jesus gee. Oh, fantasties. Dominee Louis, baie dankie vir hierdie geleentheid. Bly net gauw vir my aan vir oomblik, wil net gauw met die kykers gesels, en dan as ek die opname gestop het, moet nie verdwaai nie. So allemaal wat vandag gekyk het, baie dankie, ek weet, as jy nou kyk, het Louis tientjene al diep spore in jou lewe al getrap, en jy kon nou 'n bietjie meer van die man leer en ken. As jy belangstel in gesprekke soos hierdie, sal ek vir jou vraag asseblief om die duime op knoppie te druk, en as jy van hierdie gesprek gehou het, teken asseblief aan, subscribe. So weer eens, Louis, baie dankie vir hierdie geleentheid, baie seën vir jou en jou familie, en dan hooplik kan ons oor so 'n week of twee weke kom gedeelte nommer 2. Baie seën vir jou.